Jy luister na Mielie FM saam met my, Jean-Ric Orendaal, en vandag hier in die ateljee by Kos vir jou ore het ek vir ons 'n lekker kunstenaar. Ek het vir ons Daniel Wesley. Daniel, welkom by ons. Dankie dat jy hier so is. Jean-Ric, dis lekker om hier te wees, man. Altyd, man, altyd. Gooi, waar om te begin? Jy's 'n man van vele talente. Jy is oralste waar ek sien, is jy besig met optredes en jy is besig om helse golwe te maak, as ek dit so mag stel. Hoe gaan dit? Wat maak jy? Waar is jy? Wat doen jy? Nee, wat? Ek is maar oral. Ek is oral. Ek is vir nou net hierdie tydjie by die huis, maar nou begin die goed vlam vat. Ja. Maar jy weet, ek is daar waar die mense in my boek. Ek probeer soveel optredes doen oor die land, by nuwe plekke, elke keer 'n nuwe plek. Mhm. Sodat mense my songs kan hoor. Ek hoor jou. So nee, en dan verder skryf ons maar ons release, werk aan 'n lekker show vir die mense. Ek wil maar die mense altyd 'n lekker goeie tyd gee as hulle die vertoning kom kyk. Ja. Dat hulle kan praat oor dit en vriende kan terugbring na die volgende vertoning toe. Ek hoor jou, maat. Dan sê vir my, is daar iets op die oomblik waarmee jy besig is, iets nuuts wat in die wêreld van Daniel Wesley gebeur? Ja, daar's so, ons is met so 3 projekkies besig. Ja. Een is Afrikaans, die ander 2 is Engels, waarvan een 'n cover song is, wat nou die eerste keer gaan wees wat ek 'n cover release. En dan die ander een is 'n liedjie wat ek geskryf het vir 'n vriend wat getrou het. En die mense, ek het oor die liedjie daarna op Facebook gepost en gesê, wat dink julle? Mhm. En die mense hou so baie van die liedjie, het gesê, nou maar asseblief release hom. Dis 'n trouliedjie. Het was spesiaal vir 'n spesiale dag geskryf. En die liedjie se naam is 4 Seisoene. 4 Seisoene. Ek dink ook in dieselfde asem, dit moet darem maar 'n lekker voorreg hê as jy 'n kunstenaar het wat op jou spesiale dag vir jou 'n trouliedjie skryf, maar ek dink daai is bitter spesiaal, hoor. Dit was baie oulik. So nee, ons het toe nog sommer besluit dat ons gaan hom laat waai. Ons gaan hom laat waai. Ek hoor jou. Mata, en dan invloede. Watse invloede het jy deesdae in jou lewe wat vir jou maak om jou musiek te skryf? En ek praat nou spesifiek, jy het 'n baie unieke styl skryf en jy het 'n baie unieke klank wat jy oordra. Wat beïnvloed jou om so te skryf? Man, dit is maar obviously kunstenaars wat ek na luister. Ja. Ag, dit kom al van toe ek begin country music luister het. Mm -hmm. My grootste inspirasies was daai tyd, en dis ouens wat die country musiek bietjie 'n shift gegee het, om bietjie gemeng het met pop. En die eerste ouens wat dit gedoen het was ou soos Keith Urban. Ja, groot name. Hy het bietjie meer, ja, en hy het net bietjie gewys country hoef nie net, jy weet, daai ou stadige three chords and the truth te wees nie. Dit is beautiful, maar die goed kan woema hier, dit kan bietjie poppy klink, solank die roots net daar is. En ek is geïnspireer met sulke ouens, en dan, jy weet, die ouens wat nou huidiglik aan die rol is ouens soos Cody Johnson en Chris Stapleton. Die ouens luister ek oor en oor en oor. Maar ek ook, hoor. Spesifiek vir hulle lirieke, hulle praat met jou siel. Dit is net verskriklik mooi. So nee, definitief daai artist is die ouens wat groot rolle speel in my sound en my styl. Ek hoor jou. En dan nou net sommer so vir ons luisteraars, as hulle bietjie meer van Daniel Wesley wil weet, hoe kan hulle met jou in kontak kom, met jou sosiale platforms, deel met ons, waar kan die mense jou vind? Ja, hulle kan al my sosiale media en webwerf, alles is danielwesleyafrica.com. As jy my wil gaan volg op Facebook, Instagram, daai goed, is alles Daniel Wesley Africa. Die Africa is basically net agter my naam gesit, oordat, jy weet, toe ek net na ek begin het, het ek afgekom op Daniel Wesley, 'n Kanadese ou. So daar's 2 van julle? Ja, en maar hulle sal dan nou sien as hulle gaan soek op Facebook, die ander Daniel Wesley verkoop huise. So, as jy daar opkom, ek wil huise aan jou verkoop, sê ek. Dis nie jy nie, dis nie die regte Daniel nie. Ja, ons het daar te laat agterkom, en ek wou nou al 'n bietjie die naam verander, maar toe sit ons net Africa. Die mense oor die water like die Daniel Wesley Africa, maar dis 'n vreeslike naam, lang naam, maar dis nou maar, dit is wat dit is. It is what it is. Ek kan nie my naam weer verander nie, dan nee, is dit van vooraf. Dis jou persona wat jy daar uitstel. Ja, it is what it is now. So ja. Gaan kyk maar net Daniel Wesley Africa, dan sal jy my oral vind. 100%. Nou ja, bly gerus ingeskakel, ons gaan van Daniel Wesley se Days Like These net hierna speel. Daniel, dankie. Dankie dat jy tyd gemaak het om bietjie met ons te kom gesels. Ons wens jou alles van die beste vorentoe en ja, mag dit daarso reën waar jou bokke wy. Dankie my maat, en dankie vir julle en Mielie FM. Julle is great. Nou ja toe, bly gerus ingeskakel, hier volg lekker musiek.